Vandag praat ons oor die sleutel tot 'n buitengewone lewe. Spreuke 23 vers 7. Die Afrikaans is nie so lekker daar nie. So die Engelse vertaling van Spreuke 23 vers 7 in die King James is vir my mooi. As a man thinks in his heart, so is he. So wat hier staan is, jou gedagtes bepaal wie jy is en dit vorm jou destiny. Iemand sê so mooi, you were not born to survive defeat, you were born to release destiny. 'n Oorwinningslewe begin in jou gedagtes en vloei dan by jou mond uit. Dan beteken dit, jy is net een gedagte weg van jou deurbraak. Jou mindset, jou gedagtegang, vorm nie net jou gemoedstoestand nie. Dit skep wonderwerke. Dit aktiveer wonderwerke. Jou gedagtes word woorde en jou woorde is die stene waarmee jy jou wêreld bou. Hier is nou die volgende aanhaling wat ek dink werd is om neergeskryf te word. If you want to walk in power, you must think with promise and speak with purpose. Kom, ek sê dit weer. As jy nou hierdie video kyk, moet jy hom pause by sulke goed, sodat jy net eers kan skryf en dan gaan jy weer aan. If you want to walk in power, you must think with promise and speak with purpose. So die vraag is, waarop, waarmee voed jy jou gedagtes? As dit vrees is of bekommernis of enige vorm van negativiteit, skep dit die teelaarde vir mislukking. Maar wanneer jy jou lewe vul met die Here se beloftes, begin jy 'n bonatuurlike kettingreaksie. Waaroor jy dink, wat jy dink, skuif wanneer jy jou gedagtes vul met die Here se beloftes. As jy vol word van die woord, skuif wat jy dink, dan verander jou woorde en jou atmosfeer, jou omstandighede reageer daarop. Wanneer jou mond saamstem met die woord, volg wonderwerke vanself. So hou op om die probleem se repeat knoppie te druk. Begin eerder die beloftes hardop verklaar. Laat die Heilige Gees 'n oop hartoperasie op jou doen. Laat die Heilige Gees jou gemoed, jou emosies, jou denke herbedraad, totdat jou gedagtes, jou woorde en jou toekoms gevul word, gevlat word met die Here se woord. So, vandag kan jy begin om te reset. Kom ons bid. Vader, ek vat autoriteit oor my gedagtes in die naam van Jesus Christus. Deur die krag van die Heilige Gees draai ek weg van vrees en twyfel en leuns. Ek breek elke ooreenkoms met duisternis en realign my gedagtes met u beloftes. Ek sal dink wat u woord beloof. Ek verklaar dat my woorde wonderwerke vrystel in my lewe. Ek verklaar dat my destiny in lyn is met die Here se bloudruk vir my lewe. O Here, help my om my tong te oefen om u beloftes te echo en nie vir die duisternis skietgoed te gee nie. Ek kies om die woord te lewe, oorwinning te dink, met autoriteit te praat en supernatural te lewe in die naam van Jesus.